Die mens is 'n verhoudingswese en ons kan nogal vinnig alleen voel. In Psalm 34 lees ons, die Here is naby, 'n lied van Dawid. Hy het hom krankzinnig gehou by Abimelek. Die het hom weggejaag en hy het pad gegee. Ek sal die Here altyd weer prys. Sy lof sal altyd op my lippe wees. Ek sal die roem van die Here sing, die wat swaar kry sal dit hoor en daaroor bly wees. Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Ek het die Here aangeroep en hy het my geantwoord. Hy het my gered uit alle doodsgevare. Die wat swaar kry, sien op hom en straal van blydskap. Hulle word nie teleurgestel in hulle verwagtinge nie. Ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Here het gehoor. Uit al my benoudhede het hy my gered. Die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien en red hulle. Kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mense wat by hom skuil. Julle wat aan die Here behoort, dien hom. Wie hom dien het geen gebrek nie. Selfs leeus ly gebrek en kry honger. Maar wie die Here se hulp vra, kom niks kort van al die goeie dinge nie. Kom kinders, luister na my. Ek wil julle leer hoe om die Here te dien. As iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leens. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Die Here sorg vir die regverdiges en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen en vee selfs die herinnering aan hulle van die aarde af. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Here hulle en red hy hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedelooses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal. Die Here sorg vir die hele liggaam van die regverdige. Geen been word gebreek nie. Die kwaad wat die goddelose doen, bewerk sy eie ondergang. Vir sy vyandskap teen die regverdige sal hy boet. Die Here maak sy dienaars vry. Wie by hom skuil, sal nie as skuldige behandel word nie. Ons hoor hierso dat die Here altyd naby is en dat wanneer ons roep, dan antwoord die Here. Die Here red ons. Die Here stel ons nie teleur nie. Die Here is naby aan die wat gebroken is. Die Here help ons as ons moedeloos is en die Here sorg vir ons. As jy dalk voel dat die Here ver is, lees weer, onthou weer hierdie Psalm 34 wat vir ons sê hoe die Here naby is. En as jy dalk vandag iemand teekom wat voel dat die Here ver is of dat die Here nie meer daar is nie, bring ook hierdie oomblik van vreugde en lof en hierdie gesang, hierdie loflied wat gesing kan word oor hoe die Here naby is, hoe die Here red, hoe die Here antwoord as ons roep, hoe die Here ons nie teleerstel nie en hoe die Here help as ons moedeloos is, want die Here is naby. Bring ook hierdie oomblik van vreugde en hierdie lofsang aan die wat dit dalk nodig het. Onthou, die Here is naby.